Goeiemiddag, baie dankie dat u ingeskakel het by hierdie volgende aanlyn VBO gesprek waar ons gaan fokus op die COVID-19 realiteit en die impak wat dit op die kerk het. Ons noem dit gesprek vanuit missionale perspektief. Soos wat baie van julle sal weet, is hierdie die volgende kursus in 'n hele reeks waar ons al nagedink het oor die ekonomie, oor die kerk, oor ons geloof, oor die geskiedenis, oor pastoraat en liturgie. Ons doen dit in die eerste week van vlak 3 van Grendeltyd, waarin kerke en ons hele samelewing nou stadig maar seker begin oopmaak en skielik agterkom, dit is eintlik meer kompleks om oop te maak as wat dit was om toe te maak. Want nou moet ons besluite neem oor ons liturgiese ruimtes, oor ons kerkgebou en ons eredienste, gaan ons dit oopmaak of gaan ons toebly, en ek weet in hierdie week is baie van die gemeentes besig om hieroor na te dink. Ons leef inderdaad in ongekarteerde tye. Daar is nie 'n handboek geskryf vir hierdie tye nie. Ek is gelukkig dat ek vanmiddag ander mense kan nooi om die antwoorde te gee. Ek kan die vrae vra en ek stel in eerste plek vir Dominee Charlies Huys aan die woord. Sy is van Eysterplaas gemeente. Baie welkom Charlies hier by ons. Baie baie dankie Frederik. Ek dink is eers is belangrik om te noem dat my bydra, ek het nou gesê ek is van Eysterplaas. My bydra is absoluut gebaseer op my ervarings in Eysterplaas oor die laaste 2 maande. En ek dink oor die impak, as ons nou praat van die impak van hierdie pandemie, die virus op die kerk vandag, gaan anders lyk in verskillende kontekste. Het gaan anders lyk in 'n gemeente, in die stad of 'n ryker voorstad, as in ons geval in Eysterplaas wat funksioneer in 'n arm gemeente en 'n armer gemeenskap. So, van my kant af net 'n paar dinge van iemand wat nou tans in die bediening is, ek dink hierdie pandemie dwing in die eerste plek elke dominee of geestelike leier, ek weet dit het vir my, om nie te dink oor kerk wees en waarmee ons onsself besig hou het, eintlik nie net nou nie, maar onder voorheen normale omstandighede. Ek sien nou byvoorbeeld waarmee ek die hele tyd besig was het voor die pandemie, en ek vraag myself, hoekom was ek nie, waarmee ek nou besig is, ook besig voor die pandemie begin het nie, want die nood wat ek nou sien, is ook groot, maar het was eintlik nog altyd daar. Frederik, ons het nou bietjie gesels oor die blizzard metafoor, ek denk jy sal dalk nou iets daaroor sê, wat verwys daarna dat hoop en visie parallel met mekaar staan in die tyd, en ek dink, hoe meer die kerk, hoe meer lidmate en leiers self in spasies gaan inbeweeg waar daar finansiële verlies is in hierdie tyd, voedselnood is, mense wat geliefdes afstaan aan die dood, hoe meer ons tyd gaan spandeer sonder mense, hoe meer gaan dit ons rigting verder bepaal in die toekoms. Ek dink die pandemie gaan die kerk terugroep na die werklike omstandighede van mense, en ons gaan kreatief daaruit van of daarvan uit kan reageer. En ek weet, dit is seker die antwoord, nie, maar dit is wat nou in Eysterplaas gebeur. Jy weet, ons sien die situasie wat onmiddellik aandag kort en ons reageer daarvan uit. Dit is asof mense te oor vir die eerste keer oopgegaan het vir al die nood in die wêreld en ongelykheid. Dit voel of daar net soveel meer mense is wat nou iewers skielik so die kans sien om te help om by te dra. 'N laaste opmerking, ek dink die kerk oor die algemeen op die oomblik ervaar verskillik baie druk om te perform. Die kerk het daai ons moet ons help, maar die druk wat op die kerk is, dink ek moet ons sien as positiewe druk. En ek dink dit is wat ons gaan dwing in 'n rigting waarin ons eintlik al lank al moes begin beweeg. En dit is baie eenvoudig. Vir my dit kom neer op diensbaarheid of om regtig tyd te spandeer met mense, om lidmate te help om betrokke te raak by mekaar en werklik nood. Ons nuwe normaal waarna ons nou kyk is eintlik glad nie so nuut nie. Dit is dan juist waarvan ons lees in die vroeë kerk waarna Niels ook verwys het in 'n artikel. Die manier
toe Jesus geleef het. Dit is die dinge waarmee Jesus die hele tijd bezig was. Kos uit te deel, skuiling te gee, liefde te gee, te luister na mense. Dit wat missionale gerigtheid aan betref, denk ek, is ons op een goeie plek en op een goeie pad, op pad daarin. Dankie, Charlize. As ek so na jou luister, ek weet of jy een vakantie nodig het na 2,5 maand vriendelijk blijf. Tom, kan ons daar na Randburg toe skryf? Skryf Tom ons by Fontainebleau Gemeenskapskerk. Tom, dankie dat jy inskakel. Tom is bezig om in 'n studie na te dink oor vorming in een missionale kerk, maar ek gaan sommer vir jou persoonlik vra, Tom, hoe is het daar by julle in die gemeente, hoe is het met jouself? Jy self het medische situasies, wat jy moet mooi kyk na jouself, doen jy dit, en hoe is het met julle? Ja, dankie, dit is my lekker om deel te wees van die gesprek. Charlize het nou genoem van die kontekste, so ek sien in Johannesburg, wat natuurlijk een totaal ander kontekst is. My eie belichaming as iemand wat 'n hartaanval oorleef het en 'n bypass gehad het, en die Engelse praat nou ons van die comorbidities, so ek het 4 van die top 5, is ek baie diep bewus van my broosheid ook in hierdie tyd, en pas myself ook so op. Ek dink vir my in hierdie pandemie wil ek aansluit van wat nou net gesê is, is ek dink ons is in 'n tyd van geweldige versnelling, en ek beleef dit as 'n predikant in 'n gemeente, is dat ek dink daar moes baie vinnig 'n hele klomp aanpassings gemaak geword het. En as 'n leier in 'n geloofsgemeenskap is hierdie versnelling nogal, dit verg nogal baie net van die leierskap, dink ek, van 'n geloofsgemeenskap. En ek kan self getuig daarvan, is dat ek dink hierdie laaste paar maande was geweldig vinnig gewees. Ek dink, een ander woord wat by my opkom is, dit het ons blootgelê. Ek dink, daar is, ons is blootgestel aan die virus, maar die virus self het ook een hele klomp van die onderbouwe van die geloofsgemeenskap waarvan ek deel is, blootgelê. Ek dink, ons is nog steeds bezig om die oorgang van 'n Christendomkerk na 'n regte missionale beweging te ontdek. En so ek is baie, baie dankbaar vir hierdie versnelling, want ek dink aspekte van missionale teologie wat dalk vir baie lank nog kon geworkshop geword het, is nou ewe skielik blootgelê net in hoe ons moet aanpas. En as ek dink, jy weet, hoe missionale teologie nou moes begin baie diep grondvat in gesprekke met finansiële kommissies, met barmhartigheidskommissies en aspekte van gastvryheid, net oor dat die nood nie meer abstract is nie. Ons is nou hier in a situasie waar ek dink teorie baie vinnig versnel het na 'n wakker word, soos Charlize ook gesê het. Ek deel haar sentiment dat ek dink my eie oë het al hoe meer oopgegaan vir 'n realiteit wat eintlik al reeds hier was. So daar is ook iets van skille wat van my oë afgegaan het. En net raak sien en wonder, jy weet, hoe was ek vir so lank blind gewees. So daar is 'n groot stuk belydenis wat in my eie lewe en ek dink ook in ons gemeentes se lewens deel is in hierdie prosesse waarin ons is. Ja, so Frederik, jy vind my broos, versneld en blootgelê. Ek het gehoor toe met iemand gesê dat die virus het soort van 'n openbaringskarakter aan hom. Dit het dit nou baie mooi na vore gebring. Jy het pas geland by Huguenot College toe gebeur hierdie tyd, dit raak ook instellings van hoër onderwys, maar jy is ook breed betrokke by die kerk, so jou eerste gut gevoel toe jy gehoor het van die virus en die eerste waarnemings wat jy maak? Hey, dankie Frederik. Ek dink die sentiment wat nou so ver genoem is, het baie sterk by my geleef. Ek is oortuig al vir klompie jare dat ons in 'n era of in 'n fase is waar daar 'n groot oorgang in die samelewing en vir alle groot oorgang in die kerk is. En daarmee het ek my per ruk al besig gehou en geïnteresseer.
En ek dink Charlies en Tom is heeltemal reg dat hierdie oorgang het byna soos 'n konsertina, waar jy weet waar op 'n groot 10 ton trok geval het, het daai konsertina by mekaar kom pers en goeders wat onverwendbaar in die toekoms op pad was eintlik nou onmiddellik teenwoordig gestel. Dis hoekom ek ook heeltemal geïnteresseerd was in die navorsing van Andy Crouch en andere wat gepraat het van 'n geweldige storm. Dit sien ons nou, die storm woed om ons. Dit is soos 'n erge reën op winterstorm en dan sê hulle gaan daar 'n lang winter aanbreek en dan na die winter 'n tipe van 'n kort ystydperk van verandering en aanpassing. Mens kan vanuit verskillende oogpunte na hierdie metafoor kyk. In Suid-Afrika is dit klaar duidelik dat die ekonomie het 'n geweldige impak op die land. Ons gaan volgende jaar ekonomiese inkrimping van 16-20% beleef. As mens net kyk na die tesoriese eie syfers. Die feit dat ons in 'n komplekse en met 'n hegverbinde wêreld leef, waar ekonomie, samelewing en omtrent elke ander ding sterk aan mekaar verbind is, beteken dat ons dit nie gaan vryspring. En die kerk gaan dit ook nie vryspring. So ek sien die woorde wat vir my opkom, my eerste reaksie is, die kerk is in die middel van 'n storm. Dit hoor jy, ek meen, jy kan dit empiries vaststel, lidmate beleefde, dominee sê dit, dis 'n storm. Maar, jy weet, ongelukkig is die slegte nuus, die storm gaan nog 'n uitloop hê in 'n lang winter, en dan van die winter af in 'n ystydperk waar, jy weet, wat soort van dinge gaan anders instel. En dit beteken eintlik dat die reëlboekie waar volgens ons dinge opgetrek het, gaan verander. So paradoksaal gaan 'n klomp van die goed in die verlede nie meer so baie tel nie. Mens gaan jou hande saamslaan dat jy oor die hele klompie goeders gebeklei het en byna dink ek partykeer ervaar het dat die kerk tot op die punt van skeuring gebring is oor goeders en mense gaan sê regtig, jy weet, kon dit gebeur het. So in 'n sekere sin is daar goed uit die verlede, die spelboek, die reëlboek wat by die venster uitgegooi word en wat jy soort van 'n herstelling gaan kry om nie te gaan dink of nie te gaan begin. En in 'n sekere sin, jy weet, gaan die toekoms dan nou vanuit die toekoms amper op ons afstorm en gaan ons nou al, jy weet, op 'n manier met die toekoms werk en 'n klomp goed uit die toekoms met ons aan die gang kom. Daarom het ek gehou van Crouch en die ander wat sê, jy weet, verbeel jou vir 'n oomblik dat die kerk in die plek waar jy werk begin asof jy van vooraf begin. Die bedieninge en alles, en ek vermoed ook as ek nou gesels het met baie van die dominees en so wat redelik groot aanpassings gemaak het, dat dit vir hulle die meeste gehelp het as hulle daai ou ding wat nogal in die missionale gesprekke baie teenwoordig was oor die verskil tussen tegniese en aanpasbare verandering. As hulle daai ene gebruik het, Pat Kiefert het dit nou die eerste keer ontwikkel. Daarna het iemand soos Nicholas Taleb gesê, history does not crawl, it jumps. En hy is ook die ou wat die hele ding gekoin het van black swans, jy weet, swart swane wat jy in jou lewe invaar en alles kon jy mekaar maak, jy weet, hulle vere gevladder en alles. En ons ervaar, ek dink, my eie terugkyk ook in, jy weet, wat ek nagedink het en gewerk het in die kerk is dat ons was met tegniese verandering oor 'n groot groep besig. Dit het baie van ons geverg, dit was belangrik vir die gemeente, maar dit was binne ons vermoë. Skielik is ons by aanpasbare verandering. Dis ontwrigting, dis onvoorsien, dis presies wat gebeur het. Dit het ons almal se gevoel van bevoegdheid uitgedaag. Party daar net gevoel, jy weet, berge val op my en die hemele bedek my. Ons weet ons moet 'n plan maak, want anders is ons toe en verby. En die oplossing is buite ons bestaande vermoë. En ek dink dis waar ons nou sit, uitdagings om aanpasbaar te verander. Meneer Burger is ook by ons. Koenie, dit is baie lekker dat jy by ons is. Koenie het jare terug het hy 'n boekie geskryf, Gemeentes in Transito. En om intent elke tweede koffie wat ons drink, sê Koenie, ons moet weer daai boek uithaal. ons is in Transito, Koenie. Wat was jou eerste reaksie toe die ding met ons gebeur? Ja. Baie waardering, ek stem tot 'n baie hoë mate saam met wat almal gesê het, Frederik. Laat ek 2-3 goed vinnig uitlig. Ek dink nogal die ergheid van wat gebeur het, so rukkie gevat om oor my te kom. Jy weet, in die begin het ek onthou van my eerste skuwe wat ek gemaak het, het ek vir ouens gesê,
ons het bijeenkomst wat ons beplan het, wat ons eerst al moet los, daar kan ons het einde mei doen of vroeg juni doen. Jy weet, mense het afgedink, die ding gaan voorbij gaan. Maar so mettertijd het een mens achtergekom, hy kruip in op jou, en dit is groter as wat ons gedink het. En wat Neil is nou ook aangeraak het, en ek wil dit is ons nog weer seker van nie, is hy gaan tweede en derde golwe maak, wat nie noodwendig met die virus samenhang. Maar dit, jy weet, ons sien al klaar hoe dit impacteer op die ekonomie. Ek dink dit kan ander kante toe ook gaan. Ek bedoel, die samenleving skuiwe, die ongelijkheid in ons land. En, jy weet, jy hoor al hoe meer mense wat vra daar oor. En ons sal dit baie moet moneteer. Jy weet, wat gebeur rondom ons. Dink die ding gaan ander goed ook opruk op een manier. Wat vir ons dalk, jy weet, dit sal ontstelling kan wees. Maar dit is die werkelijkheid waarmee ons nou sal moet omgaan op een manier. Ek wil amper sê, daar is twee vlakke van nood wat ek sien. Die eerste is nou wat Charlize aangeraak het. Jy weet gewoon van mense wat honger is. Mense wat nie kos het nie. Mense wat siek is. Dit is voor die hand liggende goed waar ek dink die kerke sal betrokken raak in wat ek baie bly is oor wat ek hoor, wat kerke bezig is om te doen. Maar ek het toch een gevoel, dalk vir 'n klomp mense buiten die kerk ook. Ek wonder of daar die laaste 10 jaar een ding gebeur het, wat 'n klomp mense so gerekkel het, as hierdie virus. Dat 'n ding soos 'n virus, ons samenleving so kan stop. Jy weet, ek wil amper sê soos wat oorloë in die verlede amper kon doen. Ek het toch by meer mense wat buiten die kerk is, een gevoel van machteloosheid, jy weet, onzekerheid, wat ek dink maak vir goeie gesprekke, as ons gereed sou wees daarvoor. Die tweede opmerking, het ek nou reeds gesê, die goed wat Charlize het gesê, en wat ek weet in ander gemeentes ook gebeur, jy en Pieter kan daar ook netto iets daarover sê, ook die navorsing met julle ingekry het. Dit is my wonderlik om te sien hoe gemeentes reageer op die nood. En die opmerking wat gemaakt is ook, in so tyd, ek dink oor wat die kerk moet doen. Jy weet, moet ons baie praat in die tyd. En daar is voor die hand liggende goed. Ek lees in die tyd een boek van David Kelsey, en wat my die meeste roer uit die boek het, is Kelsey's beklemtoning, dat Christene uitgedaag word om in die gewone alledaagse goed, wat naaste aan ons gebeur, nood, om daarby in te klim en te probeer doen wat ons kan. En ek dink in daai sin, is wat hier gebeur met die virus eintlik maklik, dit leef voor wat ons moet doen, as die Here ons net die genade kan gee om in te klim en dit te doen. Ek dink dit gaan swaar wees, Frederik, my laaste opmerking, is nou geïmeriteerd, so ek is nie so direct betrokken by wat in gemeentes aan die gang is nie. Ek het wel contact met klomp zwarte kante, met wie ek nou werk. Ek sien hulle nou nie, maar ek is gereeld in gesprek met hulle. Die ontwrigting wat die virus bring. Ons moet nie licht daar wat dink. Ek dink ons gaan nog meer daarvan voel vorentoe. Maar ek sal dan met wat Neil is gesê het en wat Andy Crouchel gesê het, so swaar soos wat dit gaan wees, moet ons nie bang wees daarvoor. Ek is net ook meer geraak die laaste tyd, hoe een groot deel van die goeie nuus van die evangelie is, dat die Here vir ons sê, ons moet nie bang wees nie. Moet nie bang wees nie. Gaan in die goed in maar. Gaan doen wat julle weet julle moet doen. En in daai proses, dat julle oor en julle koppe oop wees, want julle gaan goed leer. Dat julle gaan help met die staat op, waarvan ons nou, wat ons nou hier praat. Ons gaan nie die antwoorde kry terwyl ons agter oor sit nie. Maar terwyl ons inklim en besig raak, doen wat ons weet ons moet doen, wat ons nie lang oor hoef te dink nie. Gaan goed met ons gebeur. Want ek dink, uit elke nuwe tyd van seën vir die kerk kan bring. Dankie, Koenie. Pieter van der Walt is ook by ons. Pieter, jou kantoor moes onmiddellik inklim met navorsing, ons het genoem blitsnavorsing.
Maar ek wil eers, voor jy nou die resultate later met ons deel, in jou eie lewe, jou familiese lewe, die gemeente waar jy betrok is, was daar 'n gut reaksie wat jy nog kon onthou? Ja, Frederik, ek dink dis amper moeilik om jou nou in te dink in hoe dit was daai eerste twee weke. Jy het geskarrel om 'n nes te kry en gewonder, jy weet, hoe gaan 'n mens dit maak en hoe gaan ons kan aangaan met werk en alles. En baie gou agtergekom dat niks het stilgestaan nie, alles het versnel. Wie was dit wat dit gesê het? Ek dink amper Tom in die woord versnel gebruik. Dit is regtig 'n versnellende baan waarop 'n mens was. En verskillende emosies, ook vrees. Ek dink in ons familie is daar mense wat in die voorste linie is, in die hospitale moet werk en so aan. En toenemend moet 'n mens ook met vrees omgaan. Want ons mense kom in aanraking daagliks met mense wat positief is vir die coronavirus. So wat Koenie nou gesê het van moenie vrees nie, die kern van die evangelie van moenie vrees nie, het my nou regtig ook diep geraak. En om met tye te kan ervaar dat jy net kan oorgee aan die Here, dat jy kan teruggryp na ons vaders en moeders, hoe hulle ook in moeilike tye omgegaan het met hulle geloof, van die troos wat die evangelie vir hulle gebring het, die troos wat die evangelie bied, dat ons enigste troos in lewe en sterwe is, dat ons nie aan onsself nie, maar aan ons getroue saligmaker Jesus Christus behoort. Dis 'n werklikheid in die tyd. Calvin wat gewerk het met die vlugtelinge in Genève, mense wat regtig in lewensgevaar gelewe het, swaar gekry het, en hoe hy hulle bemoedig het, hoe hy toe hy baie baie siek was al gepreek het uit Job, die hele Job deur gepreek het en daarmee omgegaan het. Luther wat ook in die tyd van die pes jy weet, moes uitmaak hoe moet ons as Christene lewe, en ek dink ek wil dit ook optel by wat Charlies en Tom wat in die gemeentes is, wat ervaar hoe betekenisvol is om wanneer 'n mens na die nood toe beweeg en nie weghardloop nie. Koenie wat sê ons moet daarheen beweeg en nie weghardloop nie. In hierdie blizzard, soos die hele sê, na die nood toe te beweeg en nie in 'n kokon terug te trek nie. Ek dink dis eie aan Christen wees. En dan maak die lewe sin en dan is dit ook makliker om oor te gee en te ervaar dat die Here jou meeneem. Baie dankie Pieter, uit wat jy gesê het en die res gesê het, het my laat dink aan 'n paragraafie uit 'n studiestuk wat julle baie vroeg uitgebring het, wat praat oor die omvang en ontwrigting van die ongekende tyd. Ons beleef 'n unieke ontwrigtende oomblik van ongekende omvang, skryf julle, in die geskiedenis van die wêreld en ook in die kerk. Die wêreld na COVID-19 gaan anders wees as die wêreld daarvoor. Hier kom 'n nuwe normaal. Die toekoms is uiters onvoorspelbaar. Ons word toenemend bewus daarvan dat ons nie in beheer is nie. Dit laat ons broos en afhanklik voel. Absolute sekerhede, absolute uitsprake word vervang met brose gewaarwordinge en nuwe insigte. Ons ontwikkel, het jy geskryf Pieter, die deug van onsekerheid. Ons nie in beheer is nie, dat ons nie weet nie, dat dit 'n deug kan wees. Ons het nie al die antwoorde, niemand het nie. Maar te midde van die onsekerhede en ons fluktuerende emosies, is ons troos dat ons in die trouheid van God en sy beheer glo. Dis ons eerste reaksies, vriende. Ons gaan in die volgende videogreep gaan ons kyk na die omvang van die afbraak in ons samelewing. Dinge gaan sukkend gaan. Dalk erger so as wat ons aanvanklik gedink het. Ons gaan dit probeer in die oë kyk. Ons nou uit om nou saam met ons ook na die tweede video te kyk. Dankie.